Gesonde gewoontes kan 'n groot impak op jou lewenskwaliteit hê. En hier om ons meer te vertel oor hierdie impak van 'n gesonde leefstyl, het ek vir Christo Strydom, eienaar en stigter van CSN, en een van sy kliënte, Jolanda Joubert. Jolanda, Christo, baie welkom by Hier sit die manne. Baie dankie. Christo, jy het nou al 'n hele paar keer by ons kom inloer op Hier sit die manne. En jy het elke keer 'n storie van letterlik 'n wonderwerk van 'n transformasie van 'n kliënt. Wat wil jy daarmee bewerkstellig? Op die planeet Aarde, 85% van mense gaan dood aan vetsug, diabetes en aanverwante siektes, bloeddruk. En ek glo dit is my taak op aarde om dit wêreldwyd uit te roei. Baie oorseese maatskappye is al reeds besig om van hierdie goed, hierdie produkte te verkoop. So ek glo ek gaan dit regkry om in my lewe te sien hoe ek hom met wortel en tak gaan uittrek. Want kliniese studies het dit bewys. Vandag sit Jolanda hierso. Sy het 50 kg verloor in 6 maande. Jolanda, hoe voel jy? Ek voel baie gelukkig, want ja, ek het die program nou vir 6 maande gevolg. Almal vra of dit moeilik of maklik is. So ek dink dit is maklik. As jy jou eerste maand soos 10 kg verloor, want dis wat jy met die produk doen, dan is dit baie lekker. Dan is jy positief en jy gaan aan en jy wil nog 10 verloor en nog 10 verloor, want dit is so vinnig. Ek gebruik geen cholesterolpille meer nie. My bloeddruk was altyd so 210 oor 130 gewees en dis nou heeltemal reg. Van die menopause en goedjies is ja, ek was altyd moeg. Ek was ek vreeslik gesweet. Ek het hitteglode gekry, al daai goedjies, maar nie energie gehad en so nie. En van ek nou 50 kg ligter is, is dit nou baie beter. Alles is beter. So vir gesondheids is dit dis 'n baie goeie produk. In jou gemoed? Nee, my gemoed. Jy smile weer. Ek smile daarom weer, want ek is happy, ja. En dan wil ek net sê, met 'n mentor soos Karinel wat by CSN is, maak dit die pad baie makliker. Altyd makliker. Wat is jou doelwit op die einde van die dag? Ja, ek wil nog 12 kg verloor, dan het ek 62 verloor. Ja. So in menopause, om gewig te verloor is pretty much onmoontlik. Wat het jy probeer voor jy nou CSN probeer het? Wat se Nee, tipe ek het goed het jy baie probeer? goed al probeer, intermittent fasting en al die goed, alles wat op die mark was, het ek regtig probeer en niks het gewerk soos CSN se produk nie, regtig. So het gaan van frustrerend tot oh, ek kan weer asemhaal. Ja, asemhaal. Nee, dit is so. Nee, ek het baie meer energie en nie meer moeg nie en ek sweet glad eintlik nie meer nie, want ek het verskriklik gesweet, soos die water het my so afgeloop en goed, maar dit is als weg. Al die goed is weg. Van ek die gewig verlies het en hulle produk gebruik het. Dit is regtig die moeite werd. Jolande, julle sê mos altyd seeing is believing. Ek glo jy het vandag iets saamgebring om ons te help om te believe. Ja. Wys vir ons. Dis my rok wat 46 was toe ek nou dik was. En dit is hoe ek nou lyk op 38. Yes. So jy het gegaan van 46 jaar oud na 38 jaar oud. Dit is amazing. Ja, dis oulik. Ek het Net sommer so. jong geword na die menopause reggekom het. Christo, as iemand nou Jolande se storie gehoor het en selfs haar storie gesien het, waar kan hulle julle in die hande kry en wat se tipe produkte sal hulle nodig hê? Daar staan die produk. Dis 'n 10 dae detoxpakket vir R1100. En daar's soveel mense wat tot 10% van hulle liggaamsmassa in 10 dae verloor met daai pakket. Julle kan ons kry op csn.co.za. Die alternatief is om die inbelsentrum wat 24 uur oop is, 7 dae 'n week tot Sondagnag 12 uur kan jy skakel. So na jou laaste chocolate slab wat jy geëet het op 'n Sondag aand, kan jy hulle bel en hopelik kry jy hulle resultate.